Soos een hen haar kuikens onder die vlerk bij mekaar maak, so kom u as die eeuwige God ook vanochtend en maak ons bij mekaar onder die vlerke van beskerming. En dit is so wonderlik om te kan weet vanochtend, dat u wat die eeuwige God is, dier u Seun en dier u Gees, voor ons kom hoop gee. Dat daar een nieuwe leven is, een vrijheid van onder die vlerke uit. En dank je dat u ook hier die leven en in die Jezus en die Gees ons deel gemaakt het, om in die vrijheid van die liefde en genade samen met u elke dag te kan leef, te kan doen, te kan word wat u voor ons begeer. En daarom wanneer ons vanochtend in die teenwoordigheid stil word, is ons gebed dat u uself in ons saamwees sal verheerlik. Amen. En dis my heerlike voorreg, Sjaal Botha, om jou vanochtend weer te kan groet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Nou, van my kant af wil ek vir elkeen van julle wat vanochtend saam met ons kyk, saam met ons luister, baie welkom heet. Mag jy ervaar vanochtend ook hoe die Gees van God in sy groot liefde en genade nabij aan ons harte kom. Mag ek en jy ook vanochtend ervaar hoe hy sy skeppers hande om ons menswees bolletjie klei kom slaan en met ons harte en met ons hele menswees bezig raak, zodat ek en jy ook al meer die vorm kan aanneem wat in sy gedagtes leef vir elkeen van onze menswees. Nou, soos wat jy in die begin van hierdie opname gesien het, is ek en jy bezig met hierdie reeks op pad van Paasfees na Pinkster toe. Kan jy nog onthou die voorbeeld wat ons gebruik het, was die van die metamorfose van 'n skoenlapper. Beginnende as 'n wurm, dan word hy toegespin in 'n kokon, verander in 'n papie, en dan kom daar 'n skoenlapper tevoorskyn. Dis hoe raak en gepaste beskrywing van ons thema, van Paasfees,
Jezus wat mens kon worden tot ons wurm bestaan betreed, wat gesterf het in die kokon, in die graf en uitgekomen het als een skoenlapper. En dan Jezus' uitnodiging voor jou en voor mij is, kom word saam met my nieuwe mens. Een van die sleutels in hierdie reeks is daar die kokon papie fase, want dit is waar die oorgang plaasvind, die nieuwe geboorte, iets wat uit die ouwe kom, die wurm bestaan, een nieuwe iets wat gevormd wordt, wat oorgang dan in een skoenlapper lewe. En jy sal onthou, ons het vir mekaar gesê, Jesus het ons vir sy disciples gesê, ga naar Jerusalem toe en wacht op die gave van die Heilige Geest en julle sal krag ontvang. So die wachtwoord in hierdie oorsig wat je moet verstaan is, wacht. Verlede week sal jy onthou het ons stilgestaan by die waarheidsberg. En ons het vir mekaar gesê, elk een van ons word gebore iewers aan die voet van hierdie waarheidsberg. En ons het nie keuse gehad oor waar daar die plek is en wat er ouers ons aan het en een klomp ander dinge nie. Dit is uit vrye genade deur God aan jou en my gegee. Maar juist hierdie plek waar ek groot geword het, het tot een baie groot mate bepaal wie ek is en wat ek glo. So ek het binnen een gesin groot geword, een gesin wat deel is van een groter familie, een familie wat deel is van een groter volk, en die families in die volk word bij mekaar gehou deur hulle kultuur. Die kultuur is die gom wat die families bij mekaar en aan mekaar binnen die volk hou. Dinge soos bijvoorbeeld, wat er God aanbid ek, wat er taal praat ek, wat er muziek maak ek en luister ek, wat er kos eet ek. Nou toet ons van mekaar gesê, Jezus' uitnodiging is om hom te volg. Hy wat van homself sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom naar die Vader toe, behalwe deur my nie. Toet ons van mekaar gesê, hierdie volgelingskap is om die dinge wat jou vastmaak, achter te zit. Dan saam met Jezus op pad te gaan, teen hierdie berg te begin uitklim, op pad na ons vaderhuis toe. Maar jy weet jy, ek het al baie keer gewonder, hoekom is daar so min waarheidsoekers? Daar is baie christene, daar is baie mense wat in God glo en dan hulle God, soos wat hulle groot gemaakt is, hy moet wees en alles, maar daar is bitter min waarheidsoekers. En ek het vir myself die vraag afgevra, hoekom is daar so min waarheidsoekers? Hoe meer ek begin dink het oor hierdie waarheidsoekding, om te doen wat Jesus sê ons moet doen, onszelf verloon, dit wil sê hierdie goed wat achter is, die boeken van achter toemaak, ons moet ons kruis opneem, dit gaan nie makkelijk wees nie, dan moet ons omvolg. Nou as daar nou een man was, wat gegloed soos wat hy gegloed en gegloed, dat wat hy gegloed 100% reg was, dan was dit Saulus. Nou Saulus was nie sommer net een hier jy nie. Hy was, soos die kinders sê, een meneer, een beer, een eister, een ou wat geweet het wat hy wil hê in die lewe, een ou wat geveg het vir wat hy geglo het is reg, en een man wat met een passie gelewe het. As jy ooit vir Saulus sou gevra, Saulus, twyfel jy aan dit wat jy glo? Dink jy daar's dalk net 'n kans dat dit wat jy glo nie reg is nie? Dan sou Saulus vir jou gesê het, nee meneer nie. Want Saulus het groot geword op 'n sekere plek, sekere gesin, sekere familie, sekere volk, en dit alles het bevestig wat hy glo. Dit het sy geloofsysteem geword. Nou die geloofsysteem bestaan uit 'n klomp dinge wat ek op 'n klomp plekke by 'n klomp mense hoor. Ons gaan net nou daarna kyk. Maar kom ons kyk eers na ons skriflesing vir vandag. Nou ons skriflesing kry jy vandag in Filippense 3 vers 1 tot 8. Kom ons lees dit saam. Verder my broers, wees bly in die Here. Om dieselfde ding aan julle te skrywe is nie vir my moeite nie. En vir julle gee dit sekerheid. Pas op vir daardie dwaalleraars.
Pas op vir daardie mense wat kwaad stig. Pas op vir daardie betekenlose besnydenis. Ons het die ware besnydenis. Ons wat God deur sy gees dien. Ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op uiterlike dinge vertrou nie. Toch sou ek ook op uiterlike dinge kon vertrou. As iemand meen dat hy op uiterlike dinge kan vertrou, ek nog meer. Ek is op die 8ste dag besny, van geboorte Israeliet, uit die stam Benjamin, 'n echte Hebreër. In wetsopvatting was ek 'n Fariseer. In my ywer 'n vervolger van die kerk. In onderhouding van die wet van Moses om vryspraak te verdien, onberispelik. Maar al hierdie dinge, dit wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry. Nou jy sou gesien het, ons tema vir vandag is Hanne op mishope. Jy sien, Paulus was 'n uister. Hy was 'n haan, maar hy het op 'n mishoop gestaan. Hy gebruik 'n woord hier om al hierdie dinge te beskryf waarmee hy besig was en wat punte tel vir mense. En hy beskryf dit as poef, hondepoef. Hy sê, dit is soveel waarde soos wat dit het. Maar kom ons kyk nou, hoe het Saulus 'n Paulus geword? Hoe het Saulus gekom op 'n punt dat hy met alles in hom gedoen het wat hy geglo het wat reg was, maar wat toe eintlik heeltemal verkeerd was? Nou in die gemeente van Filippense was daar 'n paar manne wat so 'n bietjie moeilikheid gemaak het. Hulle wou 'n klomp dinge versoen. Hulle wou die ou manier van dink, die tradisionele manier van doen, 'n klomp gebruike soos die besnydenis en alles, wou hulle versoen het met hulle geloof in Jesus. En hulle het vir mense gesê, jy kan nie 'n Christen wees as jy nie besny is nie. En hierdie ouens het in die proses ook probeer om Paulus so bietjie verdag te maak. Hulle het sy naam so hier en daar probeer kabouter maak. En dan ewe skielik kom Paulus en hy sê vir hulle, hoor hier, so kyk net so bietjie, stop so bietjie. As julle na daai manne wil luister, kom ek gee vir julle my CV. Kom ek wys vir julle waar kom ek vandaan? Wat het ek om op te roem? En dan gee hy vir ons al hierdie dinge wat vir die wêreld en vir Saulus belangrik was. Kom ons kyk gou hoe het hierdie dinge in sy kop gaan vassteek en sy geloofsisteme geword. Die eerste ding soos wat jy nou kan sien hier is Saulus het in 'n sekere ouerhuis groot geword en soos wat ons vir mekaar mos 'n vorige keer gesê het, speel die ouerhuis, mamma en pappa 'n baie groot rol in wie en wat ek is vandag en hoe ek glo. Eerste ding is natuurlik 'n genetiese ding. Daai goed wat ons gesê het waaroor ek en jy nie beheer gehad het nie. Ons velkleur, ons kleur van oë, hoe ons lyk, breinkapasiteit ensovoorts ensovoorts. Dinge wat ons gekry het soos wat ons gesê het uit genade. Maar in hierdie vertel van Saulus van waar hy vandaan kom, noem hy 'n paar interessante dinge. Hy sê heel eerste, 'n echte Hebreër. Dit wil sê, pa en ma was gesoute bloed Hebreërs. Maar hulle was nie net Hebreërs nie, hulle het ook gekom uit die stam van Benjamin. So, Saulus sê vir hierdie man, hy kyk net na waar ek vandaan kom. Maar soos wat ons net nou gesê het, elke gesin is binne 'n familiekonteks, en binne 'n kultuur. So, Saulus het ook groot geword en hy sê vir hierdie man, hey,
Kijk nou net een beetje hier. Ek is ook besny. Op die 8ste dag is ek besny. Ek is deur al hierdie dinge. Ek het al die boksies getiek. So hierdie dinge wat so stralies op die prentjie lyk, is eindelijk die geloofsisteme, dit wat ons glo. Maar op die einde van die dag kan daar die geloofsisteme dodelik wees as ons nie seker is dat dit Godse waarheid is. Nog een plek waar Paulus' geloofsisteem ontwikkel is, is binnen die godsdienst van die volk waarbinne hy groot geword het. Hy praat daarvan, hy sê, in wetsonderhouding van die wet van Moses, onberispelijk. Van kleintijd af het Saul groot geword met die 5 boeken van Moses. Dis by hom ingeprent. Hy kon dit uit sy kop uit omtrent opsê. En dit het ook gemaakt dat Saulus geglo het, soos wat hy geglo het. Dan natuurlijk, soos wat het enige jong jooitjie betaam het, hy zeer sekerlik van die beste onderrig na alle kante toegekry. Soos jy kan achterkom, Saulus was nie een hierjy nie, hy was een uister. En uisters sluip uister, hy het met die rechte mense ook geassocieer. Hy was een fariseer gewees. Die fariseers van die dag was mense wat nogals redelijk oopkop was. Hulle was nie so nauwgezet soos die Sadduseërs nie. Hulle het bijvoorbeeld geglo al in een lewe na die dood. Maar hulle was aan die een kant oopkop, maar aan die ander kant verskriklik streng in die toepassing van die wet van Moses. So jy kan begin sien wie was hierdie Saulus man. Hy was iemand wat geweet het wat hy wou gehad het. Hy het van kleintijd af geleer hoe werk dinge en hy het geglo, soos wat hy glo, is die enigste en die rechte manier van glo. Maar Saulus was ook maar net mens. Ongeag van al hierdie dinge waarop hy kon roem, het Saulus met een doring in die vlees gelewe. En nou ons weet nie wat was Saulus' doring in die vlees nie. Party mense sê, dit kan dalk een gebrek wees, ander mense bespiegel na wye kante toe oor wat het kon wees, maar niemand weet eintlik. Maar Saulus sê, ongeag van hierdie doring in die vlees, het hy 'n paar dinge geleer. So, Saulus was 'n vasbyter. So, hy het ook sy roeienstoei met die lewe gewen. Hy was 'n vasbyter gewees. So, al hierdie dinge, wat Saulus op al die plekke geleer het, het gemaakt dat hy sekere dinge geglo het. En hy het geglo, soos wat ek glo, is die rechte manier van glo. En dit het sy hele lewensuitkyk bepaal. Dit het byvoorbeeld bepaal, hoe hy gedink het oor God, hoe hy God gesien het, hoe hy ander mense gesien het, hoe hy oor hulle gedink het, hoe hy homself gesien het, hoe hy Godse werklikheid, geskape werklikheid gesien het, alles rondom hom. So dit het die bril geword, waardeur Saulus na die wereld toe gekyk het. Nou soos wat ek jou gesê het, as jy op hierdie stadium vir Saulus sou gevra het, dink jy glo reg, dan sou hy vir jou gesê het, verseker. Dit is bewys deur al hierdie dinge, daaroor ek kan nie verkeerd wees nie. Maar toe gebeur daar 'n paar dinge, so 2 dinge, wat begin het, om Saulus se kop so bietjie te smokkel, wat sy dink oor dinge bietjie geskit het. Die eerste ding was hierdie man, Jesus, wat op die toneel verskyn het. Want Jesus het nie ingepas binne hierdie tradisie van die Jode nie. Hy het 'n klomp dinge kom sê en doen, wat 'n klomp moeilikheid kom maak het. En Saulus moes op daardie stadium, toe Jesus gekruisig is, moes hy al groot genoeg gewees het, hy het dit 10-1 gesien gebeur, hy het toe al in die regte kringe beweeg, hy het die stories gehoor, hy het gehoor wat gaan gebeur, wat het gebeur, hy het ook gehoor, nadat Jesus gesterf het, hier loop nou 'n nuwe story, hierdie Jesus het opgestaan, en ek is seker, Saulus het gevoel, maar Jesus gaan ons dan nooit ontsla raak van hierdie Jesus nie. En een klomp mense bevestig dit, want Jesus verskyn aan hulle, en toe vaar Jesus op. En toe dink hulle,
Nou is alles voorbij, maar toe kom die moeilijkheid as ek 'n groot branders hulle kant toe. Want 'n klomp mense het toe begin verstaan wie Jesus regtig is. En hulle begin het vertel. Ewe skielik begin sy volgelinge, sy disciples, hier die boodskap versprei van Jesus wat opgestaan het. En een van die groot hande was Stefanus. En die Sanhedrin, die manne wat nou besluit het oor Jesus se dood en alles, roep hom ook in. En Stefanus begin vir hulle vertel van wat hy glo in hierdie opgestane Jesus en wat 'n verskil Jesus in sy lewe en ander mense se lewens gemaak het. En soos wat Stefanus aangegaan het, het hierdie ouens net al hoe kwaader geword. En naderhand het hulle hom uitgesleep en hulle het begin om hom te stenig. En dan lees ons daar in Handelinge 8. Hulle het hulle klere, die manne wat vir Stefanus gestenig het, hulle het hulle klere neergesit by die voete van 'n jong man met die naam Saulus. So Saulus het dit gesien. So wat sien hy? Hy het dit al 'n paar keer gesien hoe mense gestenig word, maar hierdie Stefanus is anders. Terwyl die ander manne skree van pyn en vloek en te kere gaan, het hierdie Stefanus opgekyk en hy het iets gesien en hy het begin om die Here te loof. Terwyl die klippe teen sy lyf vaslaan en met 'n loflied op sy lippe het Stefanus gesterf. En weer is Saulus se mens wees geskit. Hoe werk dit? En ewe skielik gaan die rooi ligte in Saulus se lewe aan. En hy besluit, nee, hierdie ding moet hy nou vir eens en vir altyd uitrooi. Hierdie Christendom, hierdie mense wat sê hulle is Jesus volgelinge. Hy kry dan ook die nodige dokumentasie van die Joodse raad en van almal wat nodig is om uit te gaan, Christene te gaan vang, terug te bring Jerusalem toe, sodat hulle tereggestel kon word. Handelinge 9 begin met 'n beskrywing van Saulus. Daar staan, hy het soos 'n besetene te kere gegaan om hierdie mense te vervolg en te gaan haal. Dit was by hom hierdie passie. Ek gaan hulle wys. En so vertrek hy op pad Damaskus toe en op sy pad Damaskus toe oorval hierdie geweldige skerp lig hom. Hy val op die grond en hierdie stem sê ewe skielik vir hom: "Saulus, Saulus, waarom vervolg jy my?" En hy weet nie wie dit wat met hom praat. Hy sê: "Wie is u, Here?" En die stem sê: "Dit is ek, Jesus, wat jy vervolg." En daar gryp die gees van God vir 'n Saulus en hy maak hom 'n Paulus. Maar Paulus word blind, donker in die kokon, in die papiefase, en hy word blind en hy word weggevoer en gevat na die profeet Ananias, die bid vir hom, en Saulus, wat toe nou Paulus geword het, verdwyn van die toneel af. Sommige mense sê tot vir 3 jaar. So wat ek met dit alles vir jou sê, as 'n Paulus gedink het hy was reg en toe moes ontdek dat hy eintlik verkeerd was in dit wat hy geglo het, is dit nodig vir jou en vir my om vir onsself af te vra: maar is ek reg? Jy sien, dit alles kom neer op een ding. Paulus gaan aan en hy sê: vir my gaan dit oor een ding en dit is om Jesus te leer ken vir wie hy is, om hom as die waarheid te leer ken en om te ontdek wat is sy waarheid vir my lewe. En dit is presies wat hier gebeur het. Jy kan sien op die Damaskuspad het die Gees gekom. En die Gees het begin om al hierdie programmering af te breek. Nuwe perspektief vir Paulus te gee op al hierdie dinge hier agter hom. En soos wat hy die pad saam met Jesus gestap het, het die Gees van God al hoe meer sy gedagtes verlig. Daarom sê hy in Romeine 12: julle gedagtes, julle manier van dink, julle vashou aan sekere goed hier agter, dit moet verander. Nou volgende week gaan ek en jy so 'n bietjie die ding nader aan onsself trek. Gaan ons kyk binne hierdie konteks 'n klomp dinge wat Paulus gemaak glo het, soos wat hy geglo het, wat 'n rol gespeel het in die vorming van sy geloofsisteem.
hoe lyk joune en myne? En is dit joune en myne? Of is dit soos ander mense ons geleer het? Dit wil sê, hulle geloofssisteme wat hulle vir ons geleer het en wat ons gevat het vir die waarheid, maar nooit getoets het aan die waarheid nie. Kom ek en jy gesels volgende week daaroor. Tot dan toe wil ek jy gaan dink so bietjie oor vandag se deel en vra jouself af, tot hoe 'n mate glo ek wat ek glo? En dan, tot hoe mate is ek oop sodat die Gees van God my kan inlei op hierdie waarheidspad in die voetspore van Jesus teen die waarheidsberg op kan vat op pad na ons Vaderhuis. Here, wanneer ek begin dink oor hierdie dinge, dan ontdek ek elke keer hoe U, o Heilige Gees, kom en nuwe waarheid vir my kom oopbreek. Elke tree is 'n nuwe tree binne my nuwe mens wees. Maak my fyn sensitief, soos wat ek deur elke dag lewe. Maak my bewus, Heilige Gees, van daardie ou dinge wat nog in my kop is, wat maak dat ek dinge, mense en U nie kan sien vir wie U is. Leer my om al hoe meer soos Jesus te word, en kom bou Jesus se karakter al hoe meer in my menswees in, sodat ander ook elke dag vir Jesus in my sal kan sien. Alles net genade. Ek is skaars minder as 'n hemelwese. Waartoe ek wil misbruikte vryheid van eie keuse. Waartoe ek kan self met gierige hande van 'n kind gevat myne gemaak wat ek kon vind. Waartoe ek is die ek is, met eie koninkryk en selfgemaakte kroon, status, mag en heerlikheid, mishoop troon. Waartoe ek was, my siel, my sin verloor, daarmee saam hoop se laaste spoor. Waartoe wees ek nakend, halve hart, hol kol mens, uit stof tot stof, vergeet, niks was myne,